Goeienaand, lieve gemeente. Baie welkom bij ons Hemelvaartdiens. Baie welkom en besonder ook aan die van julle wat ook online inskakel. Mag die Here vanavond elkeen van ons ontmoet. Maak nie saak waar ons ons bevind nie. Voor die van julle wat wel hier in die kerkgebouw is, kom ons staan en dan sing ons as toetredingslied, lied 168, en daarna kan julle bly staan. Behoor die lof en die eer, die heerlijkheid en die kracht, tot in alle eeuwigheid. Lieve kinders van God, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en van Jesus ons opgestane Here. Mens kan nie anders as om op so'n seëngroet te antwoord met een lofsang nie, en kom ons doen dit met die sing van lied 215. Thank you.
ons ken al allemaal daar die foto of daar die video van die pianist in die Oekraïne. Haar naam is Irina Maniukina. En die video wijs hoe sy die zwart stof en vullis van haar wit klavier afvee en dan een stuk muziek begin speel. En die camera focus eerst op haar en dan gaan die focus weier. Dan zien ons hoe die woonstel waarin sy woon in puin gelees en ons sien ook deur haar vensters die brande en die vernietiging in haar straat nadat haar buurt toe pas deur 'n Russiese misiel getref is. Nou die toneel om die klavier, daar die gebreekte vensters en die versplinterde deure en die gemors, die puin, dit alles vertel 'n story. Dit vertel 'n story van vernietiging. Maar voor die klavier vertel Irina 'n ander story. Sy vertel haar story. Sy skep 'n ander realiteit en sy skep 'n ander werklikheid te midde van daardie puinhoop. Nou volgens haar dogter wat die video afgeneem het, het Irina in daardie oomblik vir hulle net die mooie lewe wat hulle saam in daardie woonstel gehad het, het sy vir 'n oomblik net dit probeer herroep en dit bevestig. En ek dink vir ons wat van ver af waarneem en dit gesien het, was Irina se storie baie duidelik. Daardie ander realiteit wat sy geskep het, het nie toegelaat dat die vernietiging en die chaos en die boosheid en die gebrokenheid die laaste woord in haar huis, soos sy dit geken het en lief gehad het, sou hê nie. Nou, in die vroeë 90er jare het iets soortgelyk gebeur. Julle onthou dalk dat die Bosniese stad Sarajevo vir amper 4 jaar lank beleer is deur die Serviese magte. En in daardie tyd het 'n cellis met die naam Vedran Smailovic het hy dit sy missie gemaak om gereeld, byna daagliks, in een of ander gebombardeerde gebouw te gaan sit. En die foto wat julle sien is van hom in sy pakklere, want hy het sy pakklere elke keer aangetrek, en die foto is waar hy in die Nasionale Biblioteek van Sarajevo sit. En dan het hy elke keer 'n sekere stuk musiek van die komponis Albinoni gespeel. Die adagio, en ek dink is die adagio in G. En die van julle wat vanaand so gelukkig was om die voorspel te hoor. Dit is daardie stuk musiek wat Pieter en Lise Marie vir ons gespeel het. Dit is wat Vedran Smailovic in hierdie stikkende geboue gespeel het. En indien julle die voorspel gemis het, is julle welkom om later op die YouTube te gaan luister daarna. Nou dit was elke keer vir Vedran 'n lewensgevaarlike onderneming, want ons weet dat in die tyd wat Sarajevo beleer is, dat amper 5000 burgerlikes oor daardie tydperk deur skerpskutters uitgehaal is. En dit was met ander woorde 'n geval van Vedran wat sy lewe waag, maar in daardie stikkendheid het Vedran 'n nuwe realiteit geskep. Hy het gesorg dat die boosheid en die vernietiging en die chaos nie die laaste woord, nie die laaste klanke van ten minste sy wêreld en sy lewe sou maak nie. Nou vanaand met Hemelvaart gaan ons kyk. Gaan ons probeer kyk hoe daar midde in die pynhope van ons wêreld ook 'n ander groter realiteit is. En ons gaan daarvan lees uit Openbaring hoofstuk 5. Maar eers gaan ons ons oë toe maak en na die gebed gaan julle daarop antwoord met die sing van 'n lied. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, dankie dat ons die afgelope weke weer kon dink oor u dood en oor die opstanding en vandag oor u hemelvaart. En dankie dat ons weer so diep onder die indruk kon kom dat dit waarvan Johannes 1 praat, dat u lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Maar Here, sien ons harte en sien dat ons harte swaar kry
as ons sien, as ons net in die nuus luister, wat ellende mense oor mekaar kan bring. Ons het u lig en u genade so baie nodig. Maar dankie dat u die skepper en die onderhouer is en dat u nie een kant staan nie. Dankie dat u ons nie aan onsself oorgelewer het nie. En dankie Jesus dat toe u teruggegaan het na u troonkamer toe, u vir ons u gees gestuur het. Wees deur u gees vanaand vir ons hier teenwoordig, sodat ons nie met u woord sal omgaan sonder dat u self ons daarin lei en u self met ons praat nie. Verhelder ons oë en ons ore en ons gedagtes, dat ons toch iets van u teenwoordigheid sal ervaar en dat ons hier sal kan weggaan as veranderde mense wat ook weer verandering kan bring in die wêreld om ons. Heere Jesus, ons bid vir elke mens wat vanaand inskakel, ook vir hulle wat ons nog nooit ontmoet het nie, of wat ons nie ken nie, of wat ons nie eers van weet nie. U is die groot kenner van ons harte. Dankie dat u elkeen van ons ontmoet waar ons ook al in ons lewe is. Mag u teenwoordigheid vanaand groot wees, by elkeen wie se hart swaar is, by elkeen wat eensaam is, en vooral by hulle wat voel of in hulle liggame hulle in die steek laat. Verseker hulle elkeen dat ook hulle toekoms en hulle dae veilig is in u hande. U wat die Alfa en die Omega is, u wat die een is wat was en wat is en wat weer sal kom. Amen. Openbaring, soos julle seker weet, staan bekend as apokaliptiese literatuur. En dit beteken, dit het te doen met die einde van die tye. Nou as mens kyk wat groot hoeveelheid apokaliptiese literatuur ons vandag nog steeds teekom in boeke, in films, in TV-reekse, dan wys dit dat dit nog steeds 'n baie gewilde onderwerp is om besig te wees met die einde van die tye. Die einde van die wêreld. En gewoonlik gaan die films of die stories oor 'n groot kosmiese gebeurtenis. Byvoorbeeld 'n asteroïde wat op pad is om die aarde te tref, of 'n swart gat wat die aarde kan insluk, of 'n pandemie wat die hele aarde, die hele mensdom uitwis. So dit gaan gewoonlik in hierdie films en stories oor iets wat op 'n groot skaal gebeur. Maar nou het ons in ons taal die gewilde uitdrukking, en ek wil sê lekker uitdrukking, omdat ons het baie keer tong in die kies gebruik. Ons sou maklik sê iets is die einde van die wêreld. En dan verwys ons nou nie na die groot kosmos nie, ons praat van ons ou wêreldjie soos ons hom ken, en as daar iets is wat ons wêreldjie bedreig. Maar 'n paar jaar gelede, by die begrafnis van een van ons geliefde lidmate, wat vroeg in haar lewe oorlede is aan kanker, het haar dogter by die begrafnis hierdie verhaal vertel. Die dag voor haar ma gesterf het, het die dogter langs haar ma se bed gesit en gehuil. En haar ma sê toe vir haar, soos seker nou net 'n ma in so 'n situasie die dag voor sy sterf sou doen. Sy sê toe vir haar dogter, ag my kind, hierdie is nou ook nie die einde van die wêreld. En haar dogter antwoord toe en sê, maar mama,
Dis die einde van my wêreld. En dis presies die punt. Soms beleef ons dinge wat vir ons die einde van ons wêreld is, of wat ten minste voel soos die einde van die wêreld soos ons dit geken het. Soos wanneer 'n geliefde sterf en ons moet agterbly. Toe Jesus gesterf het, weet ons, het dit vir die disippels gevoel soos die einde van hulle wêreld. En toe die COVID-pandemie begin kop uitsteek, het baie mense gevra, is dit dalk die einde van die tye? Maar die waarheid is, vir iemand wat as gevolg van COVID 'n hartseer verlies gely het, was dit die einde van hulle wêreld soos hulle dit geken het. En toe die oorlog in die Oekraïne nou so hier voor ons oë begin afspeel, het baie mense gevra, is dit dalk nou die einde van die tye? Maar die punt is, vir die mense in die Oekraïne, was dit die einde van hulle wêreld soos hulle dit geken het en soos hulle dit dalk lief gehad het. En toe die skielike vloed so 'n maand gelede in Natal, daardie verskriklike beeldmateriaal ons mee konfronteer, toe het mense ook gevra, is dit die vloede dalk 'n teken van die einde van die tye? Die realiteit is, vir mense wie se huis en selfs hulle geliefdes voor hulle oë weggespoel het, is dit die einde van hulle wêreld soos hulle dit geken het, soos hulle dit lief gehad het. En ek dink vir die gesinne wat hierdie week in Amerika weer deur 'n skoolskietery verpletter is, moet dit die einde van hulle wêreld wees soos hulle dit geken het en soos hulle dit lief gehad het. Vir die van ons wat agterbly, is daar baie dinge wat soos die einde van die wêreld kan voel. En baie keer met hemelvaart dan fokus ons juis op hulle wat agterbly, op ons. Nou omdat Jesus voluit 'n mens was en die volle spektrum van menslike emosie geken het, het hy baie moeite gedoen om sy disippels voor te berei op die feit dat hy weggaan. En daar was veral een disipel wat hierdie weggaan gesprekke baie betekenisvol beleef het. En dit is die disipel Johannes. Want in sy evangelie, of die evangelie wat aan hom toegeskryf word, aan sy oorleweringe toegeskryf word, daardie evangelie, 5 hoofstukke van die Johannes evangelie, bestaan net uit Jesus se weggaan gesprekke, sy afskeidswoorde, maar ek wil dit noem sy weggaan gesprekke wat hy met sy disippels gehad het. 5 hoofstukke, dit is baie meer as in enige ander evangelie. En ons lees in Johannes evangelie in detail hoe Jesus sy disippels voorberei het. En ek dink van die mooiste hemelvaartpreke wat jy al ooit gehoor het, kom juis uit hierdie tekste. Mens dink dadelik aan Johannes 14 waar daar goue woorde is, soos vers 2, in die huis van my vader is daar baie woonplek, ek gaan vir julle plek voorberei. Vers 18 wat sê, ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie, en dan verwys hy na die gees wat hy vir ons stuur. Vers 28 sê, ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. En ook hoofstuk 15, hoofstuk 16, vers 33, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moet ek hierdie wêreld klaar oorwin. So die disipel Johannes se ore was oop en hy het groot erns gemaak met hoe Jesus hulle voorberei het dat hy weggaan. Maar hierdie selfde Johannes bevind homself op 'n later stadium in 'n geweldige krisis. Daardie eerste Christene, die vroeë kerk, word vervolg deur die Romeinse keiser Domitianus. Die Romeinse owerheid beskou hierdie nuwe godsdienst as 'n gevaar en daarom het hulle die leiers uitgehaal, uit die situasie gehaal en verwyder. En mense soos Johannes is verban. Johannes eindig op die eiland Patmos en as ek dit nou reg het, lê Patmos so tussen Griekeland en Turkye. Vir Johannes moes dit dalk
weer een keer soos die einde van sy wêreld gevoel het. Maar nou weet ons, Johannes was een oplettende man. Nie net was sy ore oop toe Jesus oor sy weg gaan gepraat het nie, maar nou, as een uitgewekene, is het ook sy oë wat oop is. En deur die krag van die Heilige Gees word Johannes toegelaat om iets te sien. Hy mag sien wat het is, wat gebeur het, toe Jesus van hulle weggegaan het. So mens sou kon sê, Johannes sien Jesus se hemelvaart vanuit die hemel se perspektief. En ons gaan vanaand probeer om saam met Johannes so te kyk. Die kunstenaar wat ons gemeente se vensters ontwerp het, Dr. Wian Klopper, het oor die hemelvaartvenster, hy is nou daar, maar dit is donker, so julle kan nie sien nie. Hy het oor die hemelvaartvenster geskryf dat al die lyne na bo loop, maar die strale van die gebeure in sy volle omvang bereik dit, of reik dit ondertoe na benede. En ek dink dit is presies wat Johannes beleef het, toe hy vanuit die hemelse perspektief na Jesus se hemelvaart kon kyk. Want wat Johannes beleef het, en gesien het, en gehoor het, is dat boosheid en gebrokenheid nie die laaste woord is, of nie die laaste woord sal hê in die wêreld se geskiedenis nie. Ons lees in Johannes 1 dat Johannes die opdrag gekry het om dit wat hy sien neer te skryf. En so het ons die boek Openbaring. En so word hierdie apokaliptiese geskrif anders as die meeste ander apokalipse, omdat dit nie ons wil bang maak dit nie, omdat dit nie vrees by ons wil wek nie, omdat dit nie 'n doemprofesie is nie, maar iets is wat ons wil bemoedig en vir ons eindelose hoop wil gee. 'N apokalips is dikwels, soos in die geval van Openbaring, vol visioene, beeldspraak, simbole wat ons glad nie letterlik moet lees nie, omdat dit juis 'n groter werklikheid probeer verteenwoordig. En is veral waar van die boek Openbaring, omdat die visioene wat Johannes sien, by tye so heilig is, dat hy dood eenvoudig nie gewone menslike taal daarvoor kan gebruik nie. Soos bijvoorbeeld toe hy die troonkamer van God kon aanskou. En ons lees daarvan in Openbaring 4 en 5. Nou, daar is 'n legende wat sê dat die komponis G.F. Handel so aangegryp was oor Openbaring 4 en 5, dat hy daarna sy beroemde Messiaswerk gekomponeer het en elke Opstanding Sondag dan speel Pieter vir ons die Halleluja koor uit hierdie Messiaswerk. Maar is belangrik vir ons om te onthou as ons het vanaand lees, dat hierdie kykie in God se troonkamer nie geskryf is om ons nuuskierigheid te bevredig nie. Dit is glad nie om vir ons 'n foto van die hemel te gee nie. Dit is geskryf op 'n manier om by ons die indruk van eerbied te wek van wie die ewige Here is. In hoofstuk 4, wat ons nou nie gaan lees nie, wys die Gees vir Johannes die troonkamer, en hy sien dat God op die troon sit. Maar God se heilige teenwoordigheid is so groot, dat Johannes dit net kan beskryf as dat dit vergelykbaar is met die kosbaarste en die skitterendste edelgesteentes wat Johannes hom kan indink. Maar in hoofstuk 4 hoor ons dat daar 24 ouderlinge en 4 lewende wesens om die troon staan. En dit is belangrik en daarom gaan ek dit net eers vir julle verduidelik voordat ons by hoofstuk 5 kom. Die 24 ouderlinge verteenwoordig die kerk. En die 4 lewende wesens verteenwoordig die 4 windrigtinge, noord, oos, suid en wes. En dit verteenwoordig die skepping. So ons sou kon sê die kerk en die skepping staan hier
voor Godse troon. En dan in hoofdstuk 5 gebeur daar iets. En dit wat gebeur, word die katalysator wat die hele rest van die openbaring boek laat ontvou. Nou, ons gaan openbaring 5 in dele lees, en ek vraag dat julle saam met my lees vanaf vers 1. In die rechterhand van hom wat op die troon sit, het ek een boekrol gesien, wat aan die voor en aan die achterkant volgeskrywe was, en wat met 7 seels goed verseel was. Toe het ek een sterk engel gesien wat met 'n harde stem uitroep, wie is waardig om die boek oop te maak, deur die seels daarvan te breek? Maar niemand in die hemel, of op die aarde, of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Ek het baie gehuil, omdat daar niemand gekry is wat waardig was om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Ons lees eers net tot hier. Wat is die boekrol in Godse regterhand? En sou kon sê, dit verteenwoordig Godse plan vir die wêreld, amper iets soos 'n testament wat die afloop van die wêreldse geskiedenis bepaal. Maar die boekrol is verseël en iemand moet dit oopmaak. Iemand moet hierdie meesterplan saam met die wêreld laat ontvou. En dan begin daar 'n soektog in die hemel en die engel roep uit en vra, wie kan dit oopmaak? Wie kan die afloop van ons wêreldse geskiedenis ontsluit? En niemand word gevind nie, want niemand is waardig genoeg nie. En vir Johannes is dit dan so 'n ontnugtering dat hy begin huil. Nou, ons lees nou weer verder vanaf vers 5. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie huil nie. Kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, het die oorwinning behaal. En hy kan die boek met die 7 seels oopmaak. Toe het ek voor die troon wat omring was van die 4 lewende wesens, tussen die troon en die ouderlinge, 'n lam sien staan, die een wat geslag was. Hy het 7 horings en 7 oë gehad. Die 7 oë is die 7 geeste van God wat oor die hele aarde uitgestuur is. Hy het toe gegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom wat op die troon sit. Nou, ons lees eers weer net tot hier. Vol verwagting, kyk Johannes, om hierdie magtige wese, die leeu van Juda, te sien. Maar die teenoorgestelde gebeur, want die waardige wese tree nie vorentoe as 'n lam nie, hy tree vorentoe. Ach, tree nie vorentoe as 'n leeu nie, hy tree vorentoe as 'n lam. Een wat boonop oortrek is met die duidelike wonde van sy slagting. Die lam het 7 horings en hy het 7 oë, en die 7 horings is 'n simbool vir krag, en die 7 volmaak so vir volmaakte krag. En die 7 geeste is nou weer 'n simbool vir die alsiendheid van Christus. Sy oë deurkruis die aarde en niks kan sy oog ontsnap nie. Nou, die lam ontvang dan die boekrol. En dat God op die troon bereid is om hierdie boekrol af te gee, dit is geweldig betekenisvol. Dit beteken, hierdie lam is die een wat die wêreld na sy finale bestemming gaan lei. En almal wat om die troon staan, sien dit. Hulle lê dit op en hulle besef in daardie moment presies wat dit beteken. En die enigste gepaste reaksie is om te antwoord met die grootste lofsang van alle tye. Nou, ons gaan daardie lofsang die res van hoofstuk 5 binnekort lees, maar ek stel julle net so lank die beeld voor. Wanneer die lam die boekrol ontvang,
dan sak die 24 ouderlinge, onthou dus die kerk, sak hulle op hulle knie. En die vier levende wezens, dus die skepping, sak op hulle knie en hulle begin sing. En dan word die kring groter, skielik kom daar 'n ontelbare skare engele by en hulle sing. En dan word die kring nog steeds groter en die ganse skepping begin meedoen. Die ganse skepping sing. Nou wat is dit wat hierdie lofsang ontketen? Dit is omdat Christus, die magtige leeu van Juda, homself as 'n weerlose lam gegee het. Dit is omdat hy alle magte en alle kragte, ook die boosheid en ook die dood, oorwin het. Maar die bepalende moment wat die ganse kosmos laat uitbars in daardie lofsang, was die verligting dat juis hy verder met die lot en die toekoms van die mensdom en die wêreld vertrou word. Juis hy wat die wêreld die liefste het. Met Jesus se dood en met sy opstanding en sy hemelvaart sou 'n mens kon sê dis amper asof God voor 'n klavier gaan sit het. In die midde van chaos en vernietiging die onkeerbare en die onuitdoofbare musiek van 'n nuwe realiteit gespeel het. Dit wat daardie Oekraïense pianis en die Bosniese cellis, dit wat hulle op 'n klein skaal in hulle wêreld gedoen het. Dit is wat hierdie troonkamertoneel op 'n groot en kosmiese skaal vir die wêreld sê. Nou kom ons lees dan hoe Jesus met sy terugkeer in die hemel ontvang is. Ons gaan die res van Openbaring 5 lees en daarna kan julle sonder enige aankondiging opstaan en julle kan antwoord daarop met 'n lied. Ons lees nou vanaf vers 8. Net toe die lam die boek neem, het die vier levende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n siter gehad en 'n goue bak vol wierook, die gebede van die gelowiges. Toe sing hulle 'n nuwe lied. U is waardig om die boek te neem en die seelstaf van oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir God gemaak en hulle sal oor die aarde regeer. Toe het ek rondom die troon en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende der duisende, ja miljoene der miljoene. Ek het hulle hart oor uitroep. Die lam wat geslag is, is waardig om die mag en die rykdom, die wysheid en sterkte, die eer, die heerlikheid en die lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die see, ja alles wat daar is, het ek hoor sê. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die vier lewende wesens het gesê amen en die ouderlinge het gekniel en God aanbid. Thank you.
Vandaag vier ons saam met die kerk reg oor die wereld, Jesus se hemelvaart. Kom ons sê dan ook saam met die rest van die wereld se gelowiges. Kom ons sê dit wat ons glo. Julle kan het hardop saam met my sê, en dan kan julle ook daarna bly staan vir die sing van die Onse Vader, waarna julle kan gaan sit. Kom ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons kyk net vir 'n laaste keer na die hemelvaartvenster in ons kerkgebou. Soos die kunstenaar dit bedoel het, loop al die lyne na bo. Maar die strale en die effek van die gebeure reik in sy volle omvang hier na benede. En hier benede, hier op aarde, beleef ons almal soms dinge wat soos die einde van ons wêreld voel. En die mense om ons, die misdaad slagoffers en die vloedslagoffers,
En elkeen wat achterbly as 'n geliefde weggaan, hulle beleef iets wat soos die einde van hulle wêreld voel. Maar op die eiland Patmos het Johannes 'n bril gekry waarmee hy toegelaat is om na die hemel en die wêreldse gebeure te kyk. Mag die Here Jesus deur sy gees elkeen van ons help om ook deur daardie bril na ons wêreld te kyk. En mag hy ons lewe en ons woorde en ons optrede 'n soort musiek maak wat te midde van chaos en gebrokenheid tog na 'n baie groter realiteit wys. 'n Realiteit waar ons toekoms en die wêreld se toekoms in die hande is van die Here Jesus Christus, die ene wat die wêreld die heel liefste het. Kom ons staan en dan gaan ons uitmekaar met die Here se seën. Daarna sal ons 'n slotlied sing en daar's geen aankondigings nie. Soos na die slotlied is julle welkom om uit te beweeg, maar julle is nog meer welkom om 'n oomblik te sit en te luister na Pieter en Lise Marie se spel. Kom ons staan. Mag die genade van die Here Jesus Christus, mag die liefde van God en die nabyheid en gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees. Amen.